Nou ja, baie welkom vir almal van julle by Basileia Gemeente se aanlyn uitsending. En baie dankie dat oralste oor in die wêreld waar julle hierna luister en kyk. Luister en kyk ons saam na dit wat die Here vandag vir ons beleef en uit sy woord. En telkens vat Heilige Gees my terug na die Johannes Evangelie toe, waar ons na die sewe uitsprake van Jesus gekyk het en telkens lei hy my net weer terug na nog 'n storie en na nog 'n gebeurtenis en nog 'n insident. In hierdie fantastiese evangelie van Johannes. Gegroet is jy vandag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek glo dat ons allemaal vandag, wanneer ons aanlyn is, het ons allemaal een sekere week achter die rug, sekere belevenisse en sekere ervarings, waarmee ons vandag na hierdie aanlyn dienst kyk, en mag Heilige Gees vir julle in die besonder vandag bedien vanuit die woord van die Here. Ek glo met my hele hart, dat Heilige Gees een baie besondere afspraak het met jou en met my vandag. En dat daar een baie spesifieke persoon is, met wie Heilige Gees vandag een spesifieke afspraak het rondom jou situasie en jou omstandighede en jou lewe. En dat het vir baie van ons ander, soos wind in ons seile gaan wees, een stuk opbou, een stuk bemoediging, een stuk waarheid van die woord van die Here, wat ons met ons gaan saamvat op ons reis vandag. Lekker om saam met jou te reis vanuit die woord van die Here. En vandag se tema is, ek is moeg van probeer. Ek is moeg probeer. En dit is 'n tema wat ek dink wat ons allemaal baie gemakkelijk mee kan identificeer. Ek is moeg van probeer. En ek gaan vir jou gedeelte lees in Johannes 5. Een baie bekende story van die man daar by die bad van Bethesda. En ek wil jou sommer net vra om nie vandag die story vooruit te loop nie, maar saam met my te reis rondom hierdie tema, moeg probeer. Ek is moeg probeer in my lewe. 'N verlamde man loop weer, is die opskrif in die nuwe lewende vertaling. En ek lees vir jou 'n klompie verse saam in Johannes hoofstuk 5. Hierna daar 'n groot fees van die Jode plaasgevind. Jesus het daarvoor na Jerusalem toe gegaan. By Skaappoort in Jerusalem is daar 'n waterbad wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Dit het 5 onderdak pilaargange gehad, waar daar 'n menigte gestremdes gelê het, blindes, krepeles en lammes. Onder hulle was daar 'n sekere persoon wat al 38 jaar lank siek was. Jesus het hom daar sien lê en was bewus daarvan dat hy geruime tyd al siek was. Hy vra toe vir hom, "Wil jy graag gesond word?" In die NIV vertaling, die New International Version, het hulle die 5de versie vertaal met, en Jesus het geleer, hy het gehoor, hy het tot daar die kennis gekom, dat hier die man nou al 38 jaar lang hier by die bad van Bethesda lê. Die sieke het vir Jesus geantwoord, meneer, ek het niemand na by my, om my in die waterbad te tel, wanneer die water geroer word nie, en terwyl ek nog nader kom, gaan iemand anders voor my in. Jesus sê toe vir hom, staan nou op, tel jou slaapmaatjie op en loop. Onmiddellik het die man gesond geword, sy slaapmaatjie opgetel en begin loop. Op daardie dag was dit die Sabbat. Ek gaan net vir jou lees tot hier en met die 9de versie. Jy kan gerus self gaan lees tot en met die 15de versie van Johannes hoofstuk 5. Ek is moeg van probeer. Ek is moeg probeer. Ons het 'n generaal gehad in die weermag wat vir ons die volgende gesê het. Hy het gesê, gee my eerder 'n korporaal wat bereid is om 'n besluit te maak en dit uit te voer as wat jy my 'n kolonel gee in die weermag wat nie kan sien of wat nie bereid is om enigszins 'n besluit te neem om iets te doen nie. Hy sê, ek sal eerder instaan vir die korporaal vir dalk die verkeerde besluit wat hy geneem het, as wat ek sal instaan vir 'n kolonel wat glad nie bereid was om 'n besluit of 'n keuse te maak in sy lewe nie. Ek dink, as 'n mens geen besluit of geen keuse in jou lewe maak nie, het jy niks wat jou kan frustreer nie. John Maxwell sê dit so duidelik, hy sê, dis alleenlik mense wat besluit te neem en wat dinge doen, wat frustrasie in die lewe kan beleef en kon ervaar. En hier in hierdie story en in hierdie verhaal,
kry ons hier die man, wat om een of ander rede, een of ander omstandighede, het hy daar beland waar hy homself bevind het in hierdie story. En hy het aan mekaar in sy leven probeer en probeer en probeer om in hierdie water in te gaan, maar hy kon het nooit daarin slaag nie. Met ander woorde, hy het hierdie hoë vlakke van frustratie beleef en ervaar in sy leven, omdat hy aan mekaar probeer het. Aan mekaar probeer het, en hy kon het nooit daarin slaag nie. En daarom het hy hoë vlakke belewe van frustratie. As ons weer na hierdie verhaal toe gaan, in Johannes 5, dan lees ons, dan sien ons, daar by die bad van Bethesda, het daar baie mense gelê, en sommige van hulle was lam, ander van hulle was krepel, en ander van hulle was blind. Ek wil vandag graag by hierdie verhaal stilstaan, om sommer net iets van my en jou te beleef en te laat ervaar van ek is moeg van probeer. En wanneer ons kyk na hierdie mense wat daar by die bad van Bethesda was, waar hulle was blind en lam en krepel, dan wil ons by die fysiese daarvan stilstaan, maar ek wil ook vandag vir jou sê, dat dit gaan dien as een metafoor van my en jou leven. Daar is baie van ons, wat in ons levens al absoluut moedeloos is, wat ons probeer het om dinge in ons levens anders te doen en anders te ervaar. En daarom sal ons in ons gewone alledaagse leven, ervaar ons ook tye van blindheid, tye van waar ek krepel is, tye van waar ek verlam is in my levens. En daarom kom ons en gaan ons met hierdie verhaal een pad stap ook in ons elkeen sy eie leven, van dinge en situaties en plekke waar jy jou bevind het, omstandighede waar binnen ek en jy ons bevind het, waar ons ook al rarig, absoluut moedeloos geprobeer is. Waar ons het ding aan mekaar probeer doen het, aan mekaar probeer recht maak het, aan mekaar probeer verander het, maar ons kon net nie by daardie punt uitkom wat ons graag by wil uitkom nie. Daarom, ek dink toe die Here Jesus Christus hier, by hier die bad van Bethesda opgedaag het, het hy, ek dramatiseer maar net so'n bietjie vir die story, jy kan het inkleer soos wat jy graag wil, ek dink dat hy partykeer keer opdaag, juist by hier die mense, wat so moeg geprobeer is. Mense wat partykeer in die leven sommer net op is, sommer net gedaan is, met die insette wat hulle probeer doen het, met dit wat hulle in die leven probeer aanvang het, met dit wat hulle wil probeer bereik het in hulle leven. Hulle was net op, hulle is net moedeloos, hulle is net gedaan. En die Here Jesus stap by hierdie bad van Bethesda en oral stel hierdie siek mense rond. Ek weet nie of mense die hele tyd daar was en of hulle by geleentheid daar gekom het nie, met die hoop dat daar iets met hulle kan gebeur by hierdie bad, want hulle het gehoor. Hulle het gehoor dat die engele kom in hierdie water roer, en as jy dan van die eerste mense wat in hierdie water ingaan, sal jy en kon jy genesing kry vir dit wat jou geplaat. En daarom kom die Here Jesus die dag daar, en hy soek spesifiek iemand op, want hy wil op hierdie dag een wonderwerk kom doen by die bad van Bethesda, om daardoor sy mag en sy majesteit ook tentoon te stel, dat hy die verwagte Messias is, soos Johannes ook dit vir ons beskryf, hy as die Seun van God. En daarom kom hy en ek dink hy het rondgeloop en rondbeweeg en hy het vir die mense by die bad gevra, hoe lang is hierdie persoon hier? Miskien het hy gesê 2 jaar. Dan sê hy, hoe lang is hierdie en hier? Miskien het hy gesê 5 jaar, 6 jaar, 7 jaar, 9 jaar. En gou-gou het die mense wat hom rondgevat het achtergekom, dat hy soek werklik na iemand wat moeg probeer is om in daardie water te kom, wat al jare hier is. En toe wys hulle hom vir daardie man wat daar lê en hulle sê, Here, daai man lê al hier vir 38 jaar in sy lewe. 38 jaar lê hy daar. En hy is absoluut moeg van probeer. Hy sien net nie meer kans nie, hy is moedeloos. Hy lê net daar, hy doen niks meer nie. En daar is niemand wat bereid is om hom te vat en hom in hierdie water in te lê nie. Daar is net niemand nie. En ek dink daardie moegheid, daardie moedeloosheid van hierdie man, kom na vore, toe die Here Jesus vir hom die vraag vra, om te sê, wil jy graag gezond word? Toe sê, Here, ek lê al hier vir soveel jare, en daar is niemand wat bereid is om my te help nie, daar is niemand wat my kan sien, om my in die water te sit nie. En hy was net op, en hy was net gedaan. Ek dink ek en jy bevind ons baie keer in situasies, waar ons totaal moedeloos is. Waar ons net moeg probeer is in een verhouding. Waar ons net moeg probeer is in termen van een huweliksverhouding. Dat ons net moeg probeer is in termen van een situasie by my werk. Ek is net op en moedeloos met
met een stuk karaktertrek wat ik het, wat ik net oorwin kry nie, wat party van hy goed sleep ik al met my saam, van my tienerjare af, van my kinderjare af, sleep ik het al met my saam, en ik het net elke keer probeer en probeer en probeer, en ik het hierdie pad probeer, en ik het daai pad probeer, en ik het daai oplossing probeer, en ik het daai oplossing probeer, en dan net daarby terugkom, maar net niks wil werk nie, ek kon net nooit dit kry, waar ik glo die Heer Jesus vir my graag wou gehad het, in die plek waar God my wil heen nie, en ek is net moeg, moedeloos gedaan, gesukkel en probeer om daar deur te kom en van daar die ding ontsla te kan raak in my leven. Of om een sekere stuk herstel, of om een sekere stuk groei, of om een deurbraak in my leven te kan ervaren en te kan beleef. Daar die woordje deurbraak is een woordje wat een mens graag krijgt bij John Maxwell wat hy gebruikt en sê, dat voordat ek en jy nie een deurbraak in ons levens gekry het nie, sukkel ons dood eenvoudig met die plek en die positie waar ons is. En dit is baie keer baie van my en jou ervarings en belewenisse. En daarom kry ons dit met hierdie man in hierdie story. En dan kom die Heer Jesus met hierdie vraag na hom toe, nadat hy besef het dat hy al een lang tyd, 38 jaar lang, sukkel hy al, om in daar die water te kom, een baie lang tyd. En as ek vandag vir jou kon vra om jou hand op te steek, om te sê, wie van ons sukkel al vir een baie lang tyd, met een bepaalde aspek van ons levens, en waar jy al tot vervelings toe probeer het, en waar jy al weer opgestaan het, weer op jou gezicht geval het, weer gesê het, maar ek gaan hierdie ding oorkom, weer een keer probeer het, weer dalk een ander methode probeer het, weer dalk een ander weg probeer het, weer een keer maar net op jou tanden vastgebyt het, weer een keer maar net gesê het, jy is jammer, weer een keer maar net gesê het, ek sal weer probeer, en ek gaan weer opstaan, en nou is jy net by een plek waar jy bly lê. Jy sien nie meer kans om op te staan nie, jy is net gedaan, jy is moedeloos. En dan wil ek vandag vir jou dit kom sê, en dit is die wonderlike van vandagse boodskap, dat die Heer Jesus kom en hy soek mense op, wat in so'n posisie en op so'n plek is. Mense wat gedaan is, mense wat moeg is van probeer. Hy gaan soek baie spesifiek hierdie man uit by die bad van Bethesda, omdat hy daardoor vir my en vir jou wil sê, hy soek ook vir ons op, wat dalk al na baie lang tyd, nog steeds moedeloos is en gedaan is. En dan kom vra die Heer Jesus hierdie interessante vraag, hy sê vir hierdie man, wil jy gezond word? Wil jy gezond word? En toe ek hierdie vraag lees in die Bybel, toe besef ek, dis nie sommer net 'n vraag nie. Ek dink daar was baie mense, wat al in die verlede, in hierdie man se lewe opgedaag het, en bereid was om met sekere magic potions, of met een of ander raad, of met een of ander hulp, of met een of ander middel, probeer het om na hierdie man toe uit te reik, of om gesê het, betaal my nou die helfte, dan help ek jou, dan betaal jy my later die helfte, dan sien ek kans om jou te help. Net so, in my en jou probeer in hierdie lewe, het ons al baie mense gehad, wat opgedaag het, baie mense wat in ons levens daar was, wat vir ons gesê het, wil jy graag gezond word? Ek het dalk hierdie oplossing, of ek het dalk daai oplossing, of volg maar net hierdie program, of volg maar net daai program, of gaan sien maar net hierdie ene, of gaan sien maar net daai ene. Dit is wat jy moet doen. En dan gaan daar vir jou een stuk genesing plaasvind aan die hand van hierdie story in Johannes hoofstuk 5. Maar hierdie man het ervaar, niks wil help nie. Niks wat hy wil doen nie, niks wat iemand anders wil doen nie, niks wat iemand anders om aangebied het nie, daar was net niemand by tyd om hom te help in sy leven nie, hy was eindelijk uitgeworpen, hy was eindelijk eenkant, hy het gesikkel om met homself oor die weg te kom, omdat hy aan mekaar probeer het, en hy was sommer net innerlik moeg, vir hierdie probeer sla in sy levens, om te kyk of hy nie kan kom, waar God wil hê, hy moet wees nie, en daarom is hierdie vraag van die Heer Jesus, een baie interessante vraag, wat hy vir hierdie man vra, en dit is, hy kon nie hierdie man laat loop, voordat hy nie weer die wil gehad het om te loop nie. En daarom kom die Heer Jesus en kom spreek hy in die eerste plek hierdie man se wil aan. En hy kom vra hy vir hom, wil jy gezond word? Wil jy gezond word? En dis 'n belangrike ding, want as ek en jy nie by die plek in ons levens is, waar ons vandag vir die Heer Jesus wil sê, Here, ek wil, ek is moeg probeer, ek is moedeloos probeer, ek weet nie meer wat ek kan doen nie, ek weet nie meer wat om te doen nie, maar Here, ek wil.
ek wil. En dit is wat die antwoord van hierdie man vir die Here Jesus gesê het. Toe hy hem geantwoord het, toe kom sê, ek wil. Maar in sy hart was hy eindelijk wantrouwig. Hy het die Here Jesus nie geken nie, hy het nie geweet wie hy is nie, hy het nie geweet met wie hy te doen kry nie, hy weet nie wie het nou in sy leven opgedaag nie, hy weet nie wat hierdie man met hom wil doen nie, hy weet nie of hy maar net weer iemand is wat opgedaag het, om het klomp leebelofte wat sy hom wil maak nie, hy het hom glad nie geken nie, en daarom is hierdie vraag vir hom eindelijk een vraag, wat hy hierdie man kon wantrou, om te sê, is jy maar net weer een van een klomp mense, wat al opgedaag het in my leven, maar net weer verdwijn het in my leven, en net nie bereid was om enige betekenisvolle bijdrage tot my leven te maak, om my te vat en my in hierdie water neer te sit nie. Ek sit al hoeveel jare, en ek het nie meer vertrouwen in my medemens, ek het nie meer vertrouwen in dit wat enig iemand anders vir my kom aanbied nie. En daarom is hierdie vraag van die Here Jesus een baie belangrike vraag. En dit is een baie belangrike vraag, wat hy vir my en vir jou wil vraag, om te sê, as ek en jy in so'n situasie is, het sy in 'n verhouding, het sy in ons persoonlike leven, het sy met 'n gewoonte wat ons het, het sy dalk met 'n verslawing wat ek en jy het, dalk is dit met 'n gewoonte wat ons het, waarmee ons nie gebreek kan kry nie, of dit is net dood eenvoudig, een manier wat jy het om op te tree, wat jou altyd in die moeilikheid laat beland het, en hoef ek jy probeer om uit dit uit te kom, en jy kan het nie, of jy is 'n kroniese leenaar, en jy kan net nie die situasie uitkom nie, noem maar op, wat ook al die situasie is wat my en jou by punt gebring het van moedeloosheid, dan kom die Here Jesus en kom sê, voordat ek enigszins iets vir jou kan doen, wil ek by jou weet, of wil jy nog? Wil jy nog? Want hy weet, ons is by 'n punt van moedeloosheid, en hy weet, as ons weer een keer hierdie saak moet confronteer en om weer een keer moet aanvat, maak ons onszelf net oop vir nog een keer sy teleerstellings in ons levens. En daarom is hierdie een baie, baie belangrike ontmoeting, wat hierdie man met die Here Jesus Christus het. En dan kom Jesus, en dan daag hy hierop, en dit is op een Sondag, in hierdie man se lewe, op die Sabbat. En hy mag eintlik niks doen nie, en hy mag eintlik nie uit hierdie situasie uitkom, hy mag eintlik nie daai dag enige werk verrig nie, hy mag nie sy bed optel, wat binne homself bevind het nie. Maar hierdie man was vastgevang in sy situasie en sy omstandighede. Hy was vastgevang in 'n systeem wat ander bevoordeel het bo hom. Hy was vastgevang in 'n systeem waar hy op 'n Sondag, 'n religieuse systeem, waarop hy op 'n Sondag net niks mag gedoen het en niks kon doen nie. En daarom daag hierdie man op 'n Sondag op en hy sê, wil jy gesond word? Dan weet hy, as hy vandag hier moet gesond word, dan sal hy moet breek met hierdie systeem wat binne homself bevind het. En daarom is hierdie vraag van die Here Jesus dalk 'n vraag wat sommige mense nie verstaan het nie en nie begryp het nie. En nou wil ek vir Adrie vra om sommer net hier op die skerm vir ons vers 4 te sit van Johannes hoofstuk 5. Vers 4, asseblief Adrie, moet jy net vir ons hier op die skerm sit. Ons kan maar rukkie wacht het sy dit moet doen, want hierdie man was daarom vir 38 jaar lang, moes hy wacht daar by die bad van Bethesda, en ons kan nou maar 'n paar oomblikke wacht, dat Adrie net vir ons vers 4 hier moet opsit. Ja, ek wil sommer net vandag sê, daar is nie een vers 4 nie. Daar is nie een Johannes 5 vers 4 nie. Johannes 5 vers 4 is een latere toevoeging tot hierdie story, en dit was een manier van mense om iets in hierdie verhaal te probeer verduidelik en te probeer verklaar. En ek wil sommer net vandag vir jou sê, so sit ons baie keer een vers 4 in ons lewens in, om ons situasie en omstandighede aan mense te verklaar en te verduidelik. Eerder as om uit daai situasie uit te kom, probeer ons dit verduidelik en verklaar en voeg ons dinge tot ons lewens by, sodat ons net nie in hierdie situasie vasgevang moet wees waar binne ons is nie. Ons wil daar bly en ons kom nie uit situasie uit en in plaas van dat die Here Jesus uitreik na ons wil toe, in plaas van dat ons vir hom sê, Here, ek wil, is ons so vastgevang in 'n systeem, is ons so vastgevang baie keer in 'n godsdienstige systeem waar binne ons onsself regverdig, dat ons net nie meer die wil het, net nie meer die begeerte het om uit hierdie situasie uit te kom en uit te klim nie. Moeg probeer, moedeloos probeer. Here, ek sien net nie meer kans nie. Ek sien net nie meer kans nie. En daarom daag die Here Jesus nou op en kom vraai vir hierdie man die vraag, en kom vraai vir my en vir jou vandag die vraag, midde in hierdie situasie waar jy jou al opprobeer het, opgesikkel het, op alles probeer het,
op alles wat jy in die lewe wou doen, het jy al probeer doen, om net uit hierdie situasie uit te kom, en jy is net moeg en gedaan. En in hierdie situasie kom vra die Here vandag vir jou en van my, is jy bereid om met daai systeem, wat jy rondom jou lewe gebou het, om jouself net te kan regophou, te midde van jou teleurstellings, te midde van jou moedeloosheid, is jy vandag bereid om jou bed op te tel en te loop? Is jy vandag bereid om my te vertrou? Dis wat die Here Jesus uiteindelik vir hierdie man kom vra het by die bad van Bethesda. Hy sê, ek weet jy is moeg gesukkel, vertrou my. Ek weet jy is gedaan, vertrou my. Ek weet jy het al elke moontlike ding probeer, wat jy dink jy kan doen, vertrou my. Dis wat die Here Jesus kom sê vir hierdie man in hierdie omstandighede. Hy sê, ek wil alles in my vermoë doen om jou vandag te kom help om uit hierdie situasie uit te kom. En daar is net baie situasies waaruit ons nooit sal kom as ek nie vertroue in die plek sit van probeer nie. As ek nie probeer inruil vir vertroue nie. En dit is wat die Here Jesus vir hierdie man kom sê in hierdie gedeelte. Hy sê, vertrou my. En broer en sister, in hierdie situasies waarin ek en jy vasgevang is in hierdie lewe, kom die Here Jesus na ons toe en dan kom sê hy vir my en vir jou, ek wil hê dat jy my moet vertrou met hierdie situasie. Ek weet, jy is gedaan gesukkel. En ek weet, jy weet nie meer op watter manier jy uit hierdie situasie kan uitkom nie. Maar jy moet my vertrou. En dit is die appel, dit is die sterk appel wat die Here Jesus vandag op my en jou lewe maak om te sê, dat ons sal moet breek met dit wat was. En ons sal moet besef dat hy wat opgedaag het in ons lewens, maak dit wat was, nie meer die geldige ding in ons lewens nie, maar hy kom vervang dit en ons kan dit inruil vir 'n nuwe ding en dit is dat ons hom nou kan vertrou. En die oomblik toe hierdie man vir hom vertrou, toe sê die Here Jesus, na hy gehoor het, hy wil graag, toe sê die Here Jesus vir hom, tel jou bed op en loop. Tel jou bed op en loop. Hierdie is nie sommer net 'n pep talk storiekie wat ons hier in die Bybel kry nie. Hierdie is 'n radikale, ingrypende gebeurtenis in hierdie man se lewe. En dit is dat hy moes besef, dat hy die Here Jesus moes vertrou onder hierdie omstandighede, sodat hy uit hierdie omstandighede kan uitkom waarbinne hy homself bevind het. Daar is net dood eenvoudig 'n keuse en 'n besluit wat ek en jy moet neem om te sê, Here, ek vertrou u vir hierdie omstandigheid en hierdie situasie waarin ek myself nou bevind. Ek het my al opprobeer, ek het al enigiets in die lewe aangevang, maar nou gaan ek my hoop op u stel en ek gaan u vertrou en ek gaan my bed optel en ek gaan loop. En in daardie bed optel en loop, lê daardie man se aksie, lê sy reaksie op die feit van dat hy die Here Jesus Christus vertrou het. So die Here sê vir hom, staan op. Staan op. Ek weet vandag, jy kan nie by hierdie water kom nie. Ek weet vandag, jy kan nie by hierdie Bethesda bad uitkom nie. Maar weet jy wat? Ek vat jou nie vandag water toe nie. Ek is die water. Ek is die lewende water. En daarom bring ek die water vandag na jou toe. Ek bring het na jou toe. En ek wil hê dat jy vandag moet weet, jy kan vandag breek met hierdie ding waarmee jy al soveel jare worstel. Vertrou my net. Vertrou my net. En dit wat ek vanmôre wil sê aan die hand van die laaste keer se boodskap, as ons moet weet, ons moet die Here vertrou vir ons omstandighede. Ons moet hom vertrou om ons te lei in en deur die omstandighede waarbinne ons nou bevind. Ek moet hom vertrou in daardie omstandighede wat ek al vir jare lank mee sukkel. En elke moontlike poging in my lewe wat ek dink ek kon aanbied behalwe om hom te vertrou, het ek al probeer. En vandag moet ek 'n keuse maak om hom te vertrou. Ek moet breek met daai dinge wat ek in plek gesit het om hierdie failures, hierdie mislukkings, hierdie moedeloosheid, hierdie opwees van probeer, waarmee ek het toesmeer en toegehou het, moet ek mee breek en oopmaak en vir die Here Jesus sê, ek wil u vandag vertrou. Ek wil u vandag vertrou. Dit het my so laat dink, partykeer, ons word so besoedel deur omstandighede en situasies in ons lewens. Ons word partykeer so oorweldig deur sulke omstandighede wat daar oor ons lewens spoel en wat met my en met jou gebeur. Dit het my laat dink aan badplaas. As 'n mens by badplaas kom en jy kom by daai warm water swembaddens en dan weet 'n mens nie altyd wat is binne in daai water nie. 'N Mens weet nie altyd
wat er ander bacteriën en kieme is in die water, en dan sal as die mens gaan oplees waar die warm water swembad is, dan by die badplaas bijvoorbeeld, dan sê hulle, hulle moet partykeer die water een skokbehandeling gee. Hulle moet die water een skokbehandeling gee, om hom te kan suiwer en om te kan skoonmaak van dit wat hom besoedel het. En broer en sister, as ek en jy na die Here Jesus toe kom, dan is het so een skokbehandeling wat hy vir ons wil gee. Hy is die water en hy bring het na ons toe. En hy wil hê dat wanneer ek en jy kerk toe kom, wanneer ek en jy met sy woord deel, wanneer ons wat om te doen kry, dan is het soos een skokbehandeling wat hierdie man gekry het. Wil jy? Ja Here, ek wil. Nou vat jou bed, tel hem op en loop. Kom nou uit die situasie uit. Kom nou deur die situasie. Breek nou deur die dinge wat jou gekeer het van die verlede. Breek deur het en vertrou my vir die uitkomste van dit wat nou gaan gebeur, ook in jou eie persoonlijke leven. Vertrou die Here met die verhoudings van jou. Vertrou die Here met die karaktertrekke. Vertrou die Here met die gewoontes wat jy het. Vertrou die Here met daar die woorde wat jy uiter, waar jy baie keer baie teleergesteld is. Vertrou die Here in elke moontlike situasie waar jy voel, jy al moeg gesukkel was in die verlede. Vertrou hom daarvoor. En dit is waarvoor hy na hierdie man toe gekom het. En daarom is hierdie ontmoeting met Jesus vandag ook vir my en vir jou. Dit is 'n belangrike ontmoeting. Dit is 'n ontmoeting waar die Jesus jou kom opsoek en waar hy my kom opsoek met ons elkeen sy eie persoonlike lewensomstandighede. Hy kom soek juist die mense op wat al vir 38 jare baie lang tyd sukkel. En hy kom vandag en hy steek 'n hand uit na jou toe en hy sê, weet jy wat, ek wil probeer om jou te help vandag vir daar waar jy is. En wat jy moet doen is, jy moet my vertrou. Dit is wat hy vir daar die verlamde man gesê het. En ja, baie keer is ek en jy geestelik blind. Ons is krepel, ons is verlam. Daar is sekere defekte in ons lewens, dinge waarmee ons sukkel en worstel. Dan sê die Here, vandag is jy by jou bad van Bethesda. Vandag kom besoek ek jou. Vandag vra ek vir jou, het jy die wil om uit hierdie situasie te kom? Ja Here, ek het al alles moontlik probeer. Ja, ek weet het al alles moontlik probeer. Maar het jy die wil? Ja Here, nou vertrou my. Vertrou my. En daarom wil ek het vandag vir jou bid. Ek glo dat die Here vandag een besondere afspraak het met elkeen van ons, wat al by 'n plek in ons lewe gekom het, waar ons gesê het, ek is moeg van probeer. En sê die Here, hou 'n slag op van probeer en vertrou my. Vertrou my. Het jy die wil? Ja Here, nou vertrou my. En wanneer ek en jy hom vertrou, dan kan ons die bed optel en ons kan loop. Die man was genees, voordat hy die bed opgetel het. Dit moet ek en jy baie mooi weet. Die Here Jesus kom en hy maak my en jou los en vry van hierdie situasie, voordat ons tot die daad oorgaan, wat ons al die jare al probeer het om te doen, en nog nooit daarin kon slaag om te doen. Ek wil vir jou sommer net vandag sê, dit is Godse afspraak vandag met jou, by jou bad van Bethesda. By jou plek waar jy al vir 'n baie lang tyd, 38 jaar lang al wag dat iemand moet opdaag. En vandag wil die Here Jesus in jou lewe opdaag en ek wil hê jy moet hom raak sien. Ek wil hê dat jy moet weet. Dit is nie sommer net enige iemand wat vandag opdaag nie. Hy is die Seun van God, die Messias. Hy daag op en hy het begrip vir waar jy is. En hy kom steek sy hand uit en hy kom sê, ek is vandag daar om jou te help vir waar jy is. Dit gaan nie oor probeer nie, dit gaan oor vertrou. Het gaan nie oor probeer nie, het gaan oor vertrou. En dit is wat hierdie gedeelte vir my en vir jou wil kom sê. En breek maar die systeme, breek maar die goed wat ek en jy rondom ons gebou het, om onsself regop te hou te midde van die feit dat ons moeg geprobeer is en dat ons moedeloos is en dat ons baie keer raad op is met ons situasies en omstandighede. Vertrou my, sê die Here. En dan tel hierdie man sy bed op en hy loop. En so breek hy met daardie godsdienstige systeme van sy dag, en so kan ek en jy breek, met daardie goed wat ons in plek gehou het, en wat vir ons ondergekry het, oor die loop van baie jare in ons lewens. Ek sukkel daarmee, jy sukkel daarmee. Daar was so 'n gediggie wat ons vroeë jare gelees het, om te sê, mense dra maskers, en hy eindig die gediggie so om te sê, maar wie is hierdie man, en wie is hierdie vrou, wat hierdie maskers dra? Dan sê die gedig, het is elke man wat jy ontmoet, het is elke vrou, wat jy ontmoet. En ek wil vandag vir jou sê, broer en sister,
wie is hier die mensen wat moe geprobeer is met de dingen in hulle levens? Dit is elke man wat je ontmoet en dit is elke vrouw wat je in je leven ontmoet. Het is elke tiener wat je in je leven ontmoet. Dit is elke jong mens wat je in je leven ontmoet. Dit is niet jij wat sukkel nie. Dit is met jou en met mij, met wie die Heere vandag een bijzondere afspraak het en vir wie hy sy hand uitsteek en wat hij van mij en vir jou wil kom sê, ek is hier vandag, vertrouw jij mij. Dit is die groot ding, vertrouw mij. En ik zal jou deur en uit die situatie uitbrengen wat jou bij een plek gebring het, waar je gevoel het, jy is moeg van probeer. Dankie dat jy vandag saam gereis het, ek wil graag saam met jou bid. Here, jy weet vandag, dat al mense is wat net absoluut moeg en gedaan is van probeer. Jy weet dat al net mense is wat opgesukkel is met verhoudings in hulle lewe, met eienskappe van hulle lewe, met foute in hulle lewens, met mislukkings wat hulle gemaakt het en nog steeds maak, wat op die ou wee beland en nog steeds daar bly. Here, jy weet dat al mans en vrouwens is wat vandag hierdie woord moet hoor, mense wat rarig op is en gedaan is. En dankie dat jy juist ons uitsoek. Dankie dat jy juist na ons toe kom. Here, dat jy juist ons is. Nou weet jy hand uitsteek om te sê, wil jy? Dan sê ek, Here, jy weet ek wil. Vertrouw my, sê die Here. Nie al die ander het op jou pad gekom het, het eindelijk niks veel gedoen het nie. Vertrouw my, sê die Here. En broer en sister, wat is dit waarmee jy vandag die Here Jesus mee moet vertrouw? Ek bid dat jy sal raak sien dat Heilige Gees precies dit vandag vir jou sê, dit waarvoor jou moet vertrouw, zodat jy uit hierdie spiraal kan uitkom van moedeloosheid en dat jy moeg is van probeer. Ek bid dat vandag dat jy probeer sal inruil vir vertrouwen en dat jy bereid sal wees om daar risiko te neem, om te breek met dit wat jou in die verlede so moeg gemaakt het, geteister het en vastgehou het. Dankie Heer Jesus, vir die bad van Bethesda story. Dankie vir hierdie man, na wie toe jy uitgereik het, en dat ek ook met hom kan identificeer. En dat jy vandag ook met my, en met elkeen wat luister, een besondere afspraak gehad het, en nog steeds het. Amen. Dankie dat jy saam gereis het, en sterkte op jou pad vorentoe. En mag jy werkelijk waar, die krachtige teenwoordigheid van Heilige Geest belewe. Mag jy werkelijk ervaar, dat die Heer Jesus Christus jou ontmoet met al sy liefde, en die Vader met al sy genade, en dat hy daar is vir my en vir jou, om ons op hierdie plek van, ek is moeg van probeer, een hand uit te steken vir ons te sê, staan op, tel jou bed op en loop, vertrouw my. Vertrouw my, ek sal jou deur hierdie omstandighede help. Ek groet jou in die wonderlike naam, van ons Here Jesus Christus. Amen.